Hallo en welkom op Rytom met Renata. Vandaag gesels ek met Emma Kotzé, wie 'n ongelooflike actrice en theaterliefhebber is, oor die Fleur du Cap-toekennings wat vanjaar hulle 50ste bestaansjaar vier. En Emma dek ook die geleentheid vir Litnet, so hou die net dop daarvoor. Emma, wat het Fleur du Cap, die is mos 'n wyn, met theater uit te waai? Wyn en theater oor die algemeen gaan vir my hand aan hand, soos vinkel en koriander. Kan nie skep daarsonder nie, jy kan dit ook nie geniet daarsonder nie. En waarna sien jy uit by vanjaar se Fleur du Cap-toekennings? Ek dink soveel soos wat mense moet maak asof jy baie gewoond daaraan is, is dit altyd verskriklik lekker, al die glamour, jy weet. Ek dink en die opwinding van sien wie erkenning ontvang vir hulle werk en dit is regtig 'n wonderlike instansie en dit is great dat mense erkenning ontvang vir harde, goeie werk. Wat dink jy van die nominasies van jaar? Ons spring sommer nou in by die toekennings. Kom ons begin dalk by beste akteur. Al die toneelstukke wat waarvoor die beste akteur genomineer is, was baie baie sterk toneelstukke. Daar was baie van dieselfde temas tussen die verskeie produksies. Persoonlik sou ek graag wou sien dat Pretorius die prys neem, net omdat ek dink hy die erkenning ontvang vir wat al jare en jare se deurlopende harde werk is. Beste aktrise. Ek wil liever nie sê wie ek dink wie my keuse is nie, maar dit is baie interessant om te sien dat jong aktrises kompeteer teen iemand soos Prinsloo. Ek dink dit is baie opwindend en dit is goed, dink ek, vir beide jong en meer gevestigde akteurs. Jy sal nooit daai mense in dieselfde audisierei sien vir 'n rol nie, maar as dit kom by Fleur du Cap, dan staan hulle in dieselfde ry. Nuwe Suid-Afrikaanse teks. Eerstens wil ek sê dis my verskriklik opwindend dat daar Afrikaanse teks daarmee saam is. Iets anders wat my 'n bietjie pla is die feit of net ja die grys area tussen 'n nuwe teks en 'n storie wat reeds bestaan het. Ek weet nie lekker hoe hulle daai onderskeid tref nie. 'n Mees belovende student is almal van UCT. Dit is interessant om te sien dat daar geen nominasies van ander universiteite is nie. Ek het self saam met al daai mense studeer en hulle is ongelooflike akteurs. Ek kan onthou toe hulle net in universiteit gekom het, toe dink ek, sjoe, ek is nogal op my senuwees oor die feit dat ek die industrie eendag moet betree saam met hierdie mense. En beste regisseur is ek dink hierso gaan ek net uit en uit subjektief wees in dat ek absoluut gek is oor Albouwer se werk. Ek dink die manier wat hy werk skep is ongelooflik en hy is die enigste een in ons in Suid-Afrika wat werk van daai aard skep. En ek ja, ek dink nie dat hy genoeg erkenning daarvoor ontvang nie. Emma? Ja. Dankie. Dan jy so mooi my vraag beantwoord het. Dit is nou tyd vir jou om uit te haal en te wys. Ek is seker dat jy met my sal saamstem hieroor, is dat elke akteur en aktrise het al voor die spieël gestaan en hulle ontvangings of hulle Oscar toespraak gemaak, né? Gee vir ons 'n tipiese Oscar of 'n Fleur du Cap toespraak. Baie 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 dankie vir hierdie geleentheid. Ek is regtig dankbaar en baie dankie aan die Fleur du Caps vir die geld en vir al die borge. Baie dankie daarvoor. Soos julle weet, is ons almal baie dankbaar daarvoor van die werk is maar skraal en ons sukkel almal 'n bietjie in teater in Suid-Afrika. Ek wil ook graag dankie sê vir my ma en my pa. Baie dankie vir gaan studeer wat ek kon studeer. Baie dankie vir die geleentheid. Dankie vir die regisseur Susan van Brodaner, Pieter Kamp, Susan Peters, aan Gillian van der Vyf. Dankie aan ons bestuurder Jonathan Adams. Dankie aan my medespelers Pieter van Wyk, Susan De Villiers, Celestie Kap, Johan Blomkamp, ja. Ek dink jy gaan nooit ophou nie. Okay, maar ons sien jou Sondag aand all flashy dressed up, ready to go by die Fleur du Caps. Flick it. Ooh, we're not anywhere.